Hierdie gebed is gebaseer op Daniël 3. Jawe, ons Elohim van ons vaders, U is waardig om geprys te word, en U naam moet in ewigheid verhef word. U is regtig in alles wat U doen, en U werke is getrou. U weë is regverdig, en U oordele is waar. In al die dinge wat U oor ons en oor die stad van ons vaders, Jerusalem, gebring het, het U regverdig geoordeel. Ons het oortree en ons het verkeerd gedoen deur van U pad af te wyk. Ons het nie na U gebooie geluister nie en ons het nie gedoen wat U ons beveel het om te doen nie, wat ons voorspoedig sou maak. Alles wat U oor ons gebring het en alles wat U ons aangedoen het, het U in geregtigheid gedoen. U het ons oorgegee aan die hande van ons vyande en 'n roekelose koning, maar tog het ons ons mond nie oopgemaak nie. Onder smaad en skande het U knegte en aanbidders van U gelei. Laat ons asseblief nie tot vernietiging oorgee nie en verbreek nie U verbond nie. Moet U barmhartigheid nie van ons terugtrek nie, omrede van Abraham, Isak en Israel, aan wie U beloof het om hul nageslag soos die sterre van die hemel en die sand van die see te vermeerder. Ons is minder as al die nasies, verneder oor die hele aarde vanweë ons oortredings. Ons het geen leier, profeet of offerande nie, en ons het nie 'n plek om ons slagdier aan te bied nie. Maar ons kom voor U met 'n berouvolle hart en 'n ootmoedige gees, en ons vra om aanneemlik voor U te wees. Laat ons aanbieding bestaan uit 'n berouvolle hart en 'n nederige gees. Mag ons U volkome volg en laat ons nie beskaam staan nie, want hulle wat op U vertrou, sal nie beskaam staan nie. Ons volg U met ons hele hart en ons vrees U en ons soek U aangesig. Laat ons nie beskaam staan nie, maar handel met ons volgens U goedgunstigheid en ontferming. Verlos ons, Jawe, volgens U wonderwerke en verhoog U naam oor U volk. Laat hulle wat U diensknegte leed aangedoen het, beskaamd staan en hul mag verbreek word. Laat hulle erken dat U alleen Jawe is, verhewe oor die hele aarde. In die naam van ons losser, Yeshua Messiah, bid ons nederig. Halleluja.